Hallo julle, baie welkom by hierdie week se kleingroepmateriaal en die bespreking daarvan. Ons staan 'n bietjie stil by Matteus 20 vers 29 tot 34. So ek hoop julle het klaar geopen met gebed en dan gaan sommer dadelik inval en vir ons die teksgedeelte lees. Jesus maak twee blindes gesond. Toe hulle uit Jericho uitgaan, het 'n groot menigte Jesus gevolg. Twee blinde mans wat langs die pad gesit het, het gehoor dat Jesus verbykom. Toe roep hulle uit: "Here, seun van Dawid, ontferm U tog oor ons." Die mense het met hulle geraas en gesê hulle moet stil bly, maar hulle het al hoe harder geroep: "Here, seun van Dawid, ontferm U tog oor ons." Jesus het gaan staan, hulle geroep en gevra: "Wat wil julle hê moet ek vir julle doen?" Hulle sê toe vir hom: "Here, dat ons oë oop gaan." Jesus het hulle innig jammer gekry en hulle oë aangeraak. Dadelik kon hulle sien en hulle het hom gevolg. Om die volle diepte en betekenis van Matteus 20 vers 29 tot 34 te verstaan, moet ons so ietsie van die sosiale historiese konteks van die tyd waarin Jesus geleef het ook verstaan. Gedurende hierdie tyd was gestremthede dikwels gesien as 'n teken van sonde of goddelike straf. Mense met gestremthede, soos die blindes in hierdie teksgedeelte, is gemarginaliseer en uit die samelewing eintlik verwerp en uitgesluit. Die res van die samelewing het nie eens gekyk na hulle rigting nie, hulle het eintlik amper deurskynend geword vir die mense van hierdie tyd. Hulle het dikwels op bedelarbeid vertrou vir 'n inkomste en hulle voortbestaan en hulle kans om enige bystand of omgee of ondersteuning te ontvang was baie gering. Hierdie konteks is vir my nou noodsaaklik om die betekenis van Jesus se optrede en ook die aksie van die skare beter te verstaan, want Jesus was die enigste een wat na hulle rigting gekyk het, wat hulle werklik raak gesien het en wat erken het dat hulle ook mens is. So kom ons dink 'n bietjie saam oor hierdie teksgedeelte. In hierdie ontmoeting uit die evangelie van Matteus getuig iets van die transformerende impak van geloof en van medelydenheid of die Engelse woord compassion wat Jesus gehad het. En sy disippels het Jericho verlaat en was vergesel deur 'n groot skare toe hulle hierdie twee blinde manne teekom. Hierdie twee manne het in 'n samelewing geleef waar gestremdheid hulle as uitgestotenes en verwerptes gekenmerk het en hulle desperaatheid vir genesing was jy soveel groter. Eerste ding wat ongelooflik is wat uitstaan uit hierdie teksgedeelte is die standvastige geloof van die twee blinde manne. Dit skyn helder uit hierdie teksgedeelte. Hulle roep na Jesus en hulle sê Here, seun van Dawid. Hulle vurige smeking en hulle gebede openbaar 'n diepe geloof wat hulle het in Jesus se mag en in sy goddelikheid en natuurlik ook sy genesende krag. Ten spyte van die skare se poging om hulle stil te bly, stil te maak en hulle uit te stoot, was hierdie manne se geloof rotsvas. Dit daag my nou ook 'n bietjie uit om ons eie geloof te ondersoek. Hoe standvastig is my en jou geloof? Veral wanneer ons ook 'n teestand het of wanneer ons dalk die verwerptes is, soos wat ons in hierdie teksgedeelte sien. So die eerste vraag waarby julle as groep kan stil staan is wat kan ek en jy leer uit hierdie blinde manne se standvastige geloof te midde van teestand en hoe kan ons dit in ons eie lewens toepas? Die tweede ding wat vir ons uitstaan in hierdie teksgedeelte is die medelydende, barmhartige reaksie van Jesus Christus. Jesus se reaksie op die blinde manne is amazing. Hy het gestop en gevra: "Wat wil julle hê moet ek vir julle doen?" Nou hierdie is rooi letterwoorde, Jesus se direkte woorde en ons ook die enigste sin waarin sy direkte woorde in hierdie teksgedeelte sien. Hierdie eenvoudige vraag het 'n diepgaande boodskap oor God se medelydenheid, sy barmhartigheid en dit wys eintlik vir ons ietsie ongelooflik van sy karakter. Hy erken die individue se spesifieke behoeftes en hy behandel hulle met respek en deernis ten spyte van die kulturele norm waarin hy ook geleef het, ten spyte van die manier hoe die samelewing die blindes behandel het. In 'n wêreld waar diegene in nood onderdruk was, illustreer hierdie teksgedeelte Jesus se toewyding aan individue en individuele lyding en hy spreek dit ook baie sterk aan. Medelee is nie bloot 'n gewone menslike eienskap nie, maar eintlik 'n goddelike eienskap en dit wys ons iets van God se hart. Dit weerspieël vir ons dat alle mense vir God ewe belangrik is. In pastorale sorg is medelee, barmhartigheid eintlik die kern van diens aan mense in nood. Toe Jesus gestop het om die blinde manne te vra: "Wat wil ek hê? Wat wil julle hê moet ek vir julle doen?" het hy eintlik vir ons sy hart van pastorale sorg en kommer gedemonstreer.
As disippels van Jesus word ek en jy geroep om Jesus se medelydende karakter na te volg. Dit beteken om aktief te luister na die bekommernisse en die behoeftes van die mense rondom ons en selfs ook die mense, eintlik baie spesifiek die mense in ons kleingroepe, om hulle unieke omstandighede eersens te ken, te erken en met empatie en vriendelikheid te reageer. Dit gaan daaroor om ten volle teenwoordig te wees en betrokke te wees by die mense rondom ons, om hulle leiding te verstaan en ondersteuning aan te bied. Of dit nou in die vorm is van gebed, of emosionele troos, of praktiese raad of hulp, of eenvoudig net 'n luisterende oor. Hierdie is die kenmerke van 'n disipel van Jesus. God se teenwoordigheid is diep en word pragtig vir ons gedemonstreer reg deur sy bediening. Spesifiek in die evangelies sien ons raak dat Jesus nie net siekes genees het nie, hy het nie net bedroefdes vertroos nie, maar hy het ook saam met die uitgestootenes en die verwerptes van die samelewing gesit. Hy het saam met sondaars geëet en hy het die gemarginaliseerdes na hulle omgesien. Hy beliggaam eintlik die hart van God se medelee. In hierdie gedeelte weerspieël Jesus se vraag, wat wil julle hê, moet ek vir julle doen, meer as net 'n blote versoek vir genesing. Dit weerspieël eintlik God se begeerte om my en jou te kom ontmoet, presies waar ons is, net soos hy die blinde manne kom ontmoet het, met ons behoeftes, met ons begeertes. Dit is eintlik niks anders as 'n goddelike gebaar van nabyheid en intimiteit nie. God, deur sy seun, tree in my en jou leiding in. Hy luister na ons roepe en hy reageer met sorg en genade. Dit herinner ons eintlik daaraan dat God nie 'n verre godheid is nie, maar dat hy 'n teenwoordige God is wat intiem betrokke is in my en jou lewe en ook wanneer daar struikelblokke is en selfs wanneer ons verstoot word deur ons samelewing. As disippels, wanneer ons met medelee reageer, tree ons eintlik op as vate van God se liefde en genade. Ons weerspieël in daardie oomblik die goddelike aard en maak God se teenwoordigheid tasbaar vir mense wat dit nodig het. Dit is 'n geleentheid om mense te verseker dat God werklik by hulle is, met hulle, deur hulle pyn en dat hy saam met hulle in hulle uitdagings stap, net soos Jesus met die blinde manne gedoen het. 'n Medelydende reaksie in pastorale sorg gaan nie net oor simpatie en oor bystand nie. Dit gaan daaroor om God se liefdevolle teenwoordigheid te beliggaam en te deel in die lewens van die mense rondom ons, in ons buurt, in ons kleingroepe en veral aan die deurskynende mense wat nie deur die res van die samelewing raak gesien word nie, wat verdruk word, wat verstoot word en die mense saam met wie niemand eintlik tyd wil spandeer nie. Ek en jy word geroep om instrumente te wees van God se barmhartigheid, om ander te herinner dat God by ons is, dat hy in tye van behoefte altyd gereed is om met genade en liefde te reageer. Op hierdie manier kan ek en jy troos, hoop en diepe verbinding met God aanbied aan die wat vra, Here, ontferm u tog oor my. 'N Paar vrae waarmee jy julle kan sit in hierdie gesprek is, hoe daag Jesus se medelydende reaksie jou uit om die nood in ons gemeenskap en daaglikse lewens te benader? Tweede vraag, hoe kan julle as kleingroep in julle gemeenskap verwerpte mense, deurskynende mense help deur met compassion en barmhartigheid te dien deur te vra, wat wil julle hê, moet ek vir julle doen en dan daarop te reageer? Een derde vraag, wie kan julle in julle gemeenskap identifiseer as kleingroep wat jy weet uitroep, Here, ontferm u tog oor my, en hoe kan julle as 'n kleingroep God se instrument in daardie persoon se lewe wees? En 'n laaste vraag wat ek wil hê julle moet baie tyd aan spandeer is, hoe kan julle as kleingroep mekaar beter pastoraal versorg en ondersteun?
Die hoogtepunt van hierdie ontmoeting tussen Jesus en die blinde manne is eintlik die genesing van hierdie blinde manne se sig. Jesus se barmhartigheid en aanraking het 'n onmiddellike genesende effek teweeggebring in hulle lewens. Nadat hulle hulle sig ontvang het, het hulle gekies om Jesus te volg. Hulle lewens is vir altyd verander en hulle het getuies geword van sy genesende krag, van sy mag en van sy barmhartigheid. Hierdie transformasie dien as 'n getuienis van die lewensveranderende impak van 'n ontmoeting met Jesus Christus. 'n Laaste twee vrae waarmee jy as groep kan afsluit is: op watter manier het jy self transformasie in jou eie lewe ervaar deur 'n ontmoeting met Jesus of deur sy werk en die lewens van ander te aanskou? Die tweede vraag, dink 'n bietjie aan die samelewing se vooroordele, die stereotipering, die marginalisering waaraan die blinde manne byvoorbeeld blootgestel was. Hoe kan ek en jy werk om soortgelyke kwessies in ons eie gemeenskap aan te spreek om inklusiwiteit en medelee te bevorder wat transformasie sal meebring? Julle kan nou julle bespreking afsluit en 'n bietjie oomblik van gebed en refleksie ingaan en hoor hoe Jesus vandag ook vir jou vra: wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Bring 'n bietjie jou behoeftes en begeertes na hom ook in hierdie oomblik. Vra ook die Here vir leiding, vir die Heilige Gees vir leiding om geloof, compassion, barmhartigheid en transformasie wat ons in hierdie teksgedeelte raak gelees het, deel te maak van jou eie daaglikse lewe en dit toe te pas in jou pad vorentoe as disipel van Jesus. Tot volgende keer.